casino is daar. Hy het dan casino toe, dan kry ek aan die ander kant. Ek sien nog nie sy kar verby kom. En dan moet ons karre verby kom en dan kan ons gaan. Ja. En jy sien nog nie eens 'n kar nie. Nou kom jy eerst in die naam. Viu? Is het net genoeg geweest? Nee. Ik heb niet R5 teruggekomen. Oké. Okay. En ik kom rechtig iets te koud. Nee. Sok met hierdie kar. Jy sy ligte aan het en sy die kar af. Met jy seker maak sy ligte is ook af. Is dit af? Ja. Ja, ek sê net.